Meneer, ek het 'n baie snaakse versoek, maar ons sit met 'n celebrity wat nou net gekom het, 'n baie groot sanger. En ons het vir die mense ook gevra en hulle gaan ook nou gaan. Hy sê hy wil hierdie tafel hê, want dis waar hy altyd sit. Kan ons dit vir julle in 'n takeaway sit? En dan kan julle dit net saamvat. So dis ek klaar. Maar mevrou, hy's baie belangrik en hy het gesê, hy het gevra as mevrou dalk nog wil eet, as mevrou net kan sluk en klaarmaak, want hy het gesê hy soek hierdie tafel. Baie bekende ou mevrou, hoor. En nie 'n saak by bekende of onbekende sê, maar dan sê dis sake beter. Maar 'n takeaway, 'n pakkie. As dit vir julle net, kyk, daai mense het nou onmiddellik gegaan, want hulle herken hom, hy's 'n baie bekende ou. En as kan ek vra om ook nie handtekeninge vra om vir hom kyk en so aan nie, hoor. Ja, maar in die foto, meneer, asseblief nie met die foon. Ek sien meneer wil Waarvan lekker vir die perd 'n foto neem? Nee, meneer het onmiddellik uitgehaal, meneer. Ek kan sien Ja, ek wil graag sien hoe laat dit is as jy nie omgee nie. O, meneer wil nie 'n foto neem nie. Asseblief nie 'n foto neem. Ek wil nie 'n foto neem van die vent wie hy ook al mag wees nie, man. Okay. Julle kyk net gou, daar is my kamera. My naam is JD Heinz. Meneer, kyk hier agter my. Hy's baie kwaad. Mevrou is baie kwaad. Jy gaan hom moet kalmeer, hoor. JD Frank. Okay, jy's lovely en ek verstaan dat hy vies is, maar jy's okay vir die humor, nê? Nee? Absoluut. Ag, baie, baie dankie. En mag ons dit gebruik? Jy kan. Baie dankie, jy's 'n ster. Ons het van die baie bekende kunstenaars wat net gearriveer het. Kan ons jou kos vir jou in 'n takeaway sit? Hulle sit altyd hier en hy's 'n baie bekende kunstenaar, hy's 'n baie belangrike ou en hy hou van hierdie stoel. Nee, want hy het gesê hy wil nie genoem word nie, maar dan kan dit mevrou skuif, maar hy het ook sy kliënte hier so. Is dit Mozart? Is mevrou raai daarmee? Kan ek op 'n ander tafel? Nee, hy wil nie ander mense hier so hê. Want hy het gesê as ons dit nie doen nie, hy gaan nie weer sy vriende hier bring nie en hy het 'n ultimatum vir ons nou gestel. Nee, hy gaan baie kwaad wees, mevrou. Nee, ek kan nie. Maar ding is hy het ook gesê as mense nie wil loop nie, hy vat onmiddellik al sy vriende weg hierso. En hy sal ook nie weer hierso sy vriende hiernatoe bring nie. Ja. Maar kan ek vir ietsie wys? Ja. My naam is JD Heinz, het my hidden camera prank show. Daar's 'n kamera. Sorry, hoor. Ek gaan vir 'n storie van ons. Maar jy wil nie daai naam hê. Ek wil net weet wie die honder is, dink hy is so belangrik. Oh, dankie dat jy 'n grap kan As jy vat. Mozart is of Shakespeare. Dit was 'n is jy goeie een. belangrik. Doen my 'n guns. Kyk vir my in daai lens en sê JD Pranks, jy het my. Daar sy.